Ek groet jou weer by Vroue Vanuit Nemendheid. Dankie dat jy ingeskakel het saam met ons kuier. Dit is regtig vir ons 'n voorreg en jy is kosbaar vir ons. Alta Jacobs kuier al die afgelope 2 weke by ons en ons is so bevoorreg om haar weer vandag saam met ons te hê. Maar hierdie keer gesels ons oor haar boekie Klim op jou stoel. Julle, dit is 'n awesome boek. Ek het hom vir my gekoop by sy na pastoor Henny Jacobs se booth gebedskamp. Hulle hou gebedsboothkampe wat amazing is. En daai middag toe ek by die huis kom, toe lees ek hierdie boekie deur. Dis 'n moed en hy is so lekker dun, maar ek wil sê hulle sê altyd klein botteltjies het groot gif. Hierdie boekie is dun, maar hy het soveel waarhede wat jou lewe sal verander, veral as jy dit begin toepas. Want waarheid word net 'n krag wanneer ons dit toepas. En altyd gaan ons die volgende 2 sessies leer hoe om die woord toe te pas in ons lewe. En dit werk. Sy sit vandag hier, 'n vrou wat resultaat op resultaat in haar lewe ervaar het, oor sy aan die woord stem gegee het. Sy gaan vir ons bietjie kom vertel hoe belangrik is dit om 'n verhouding met jou Vader te hê en om die woord uit te spreek en die krag daarvan. En julle lewe gaan nooit weer dieselfde wees nie. Altyd so bly jy's by ons. Is vir my baie lekker hier by julle. Ek trek sommer Kaap. Ons sal dadelik sien net wanneer moet ons vir jou huis kry. Altyd kom ons gesels so 'n bietjie. Ek het nou vir ons luisteraars gesê, ons kykers gesê van klim op jou stoel. Hoekom is dit so belangrik om 'n verhouding met ons Vader te hê en sy woord te ken? As 'n mens verhouding het, dan beteken dit tog ek ken jou op 'n vlak wat niemand anders jou ken nie. Wow. So, en dit is eintlik waarna toe ons werk, nee, as ons in 'n verhouding met die Here staan. En hoe verder jy in jou verhouding met die Here vorder en jy vorder na intimiteit toe, dan is jou verhouding al klaar weer op 'n ander vlak, nee. En dan is daar nuwe geheimenisse daar wat jy weer nie kry op 'n vriendskaplike vlak nie, nee. Dan is daar dieper geheim. Dis hoekom dit belangrik is dat ek moet groei in my verhouding met die Here. Dat ek moet strewe om by die hoogste plek uit te kom. Daai secret place of the most high, waarvan Psalm 91 sê, waar kan wegkruip van hierdie storms om my woed en wanneer dinge rof raak hier om my. So, verhouding is die belangrikste ding, want uit verhouding spring, as ek sê altyd, ek verduidelik dit altyd so. As toe ek en Henny net uitgegaan het, het hy nie vir my sy beursie gegee of sy kar se sleutels gegee nie. Toe ons net mekaar ontmoet het nie. Maar hoe verder ons verhouding gevorder het, het hy naderhand vir my sy bankkaart en sy PIN gegee en sy motorsleutels, want hy het my met meer begin vertrou. Dieselfde met ons verhouding met ons hemelse Vader. Hoe dieper ons groei in ons verhouding, hoe meer word ons vertrou met die geheimenisse wat daar in die hemel opgesluit is. Wow. En hoe meer maak die Here hierdie geheimenisse vir ons oop en sê, maar weet jy moet deel hierin. En dis hoekom party Christene bly op die oppervlak. En hulle ontdek nie hierdie diep geheimenisse nie, want verhouding kom uit die woord. Hoe meer ek woord inkry, want dit is wat die Here sê, dis wie die Here is. Die Bybel verklaar vir my wie die Here is en ek ontdek hom in sy woord. Dis hoekom vir my die woord absoluut kosbaar is. So, dis die stem van die Here eintlik. Ek hoor wat hy sê, nee. Ja. En jy leer hom ken, want hoe gaan jy hom vertrou as jy nie sy woord lees nie? Absoluut. Want in die woord, ek sê altyd, ek is vreeslik lief vir die Ou Testament, sien jy presies wie hy was. Deur en deur betroubaar. Hy's 'n waarmaker van sy woord. As hy iets gesê het, doen hy dit. Hy keer nooit terug op sy woord nie. Absoluut. Absoluut. Hy sê dit in Jesaja 55 vers 11. Hy sê my woord kan nie leeg na my toe terugkeer nie. Maar dit sal doen wat my behaag. Dit sal voorspoedig wees in dit waartoe ek dit sien, nee. En vir my, hoekom die woord so belangrik is vir my, is Romeine 10 vers 17 sê hierdie geweldige skrif wat ons eintlik almal so goed ken en ons quoteer dit. Hy sê geloof kom uit die gehoor. En gehoor is uit die woord van God. So met ander woorde, ek sê altyd vir mense, as jy bid, Here, gee my meer geloof,
wat gaan die Heere jou antwoord? Gaan lees die woord. Ga na my woord toe. Ja. Kom dieper in my woord. Ja. Laat die woord van die Heere in my woon. Soos Kolossense sê, laat het ryklik in my woon. Ja. So, hoe meer woord ek kry, hoe meer word my geloof geboost, en hoe meer kan ek die Heere vertrou vir groter en groter goed in my lewe. Ja, ja. So as ek nie woord het nie, weet ek nie wat sê die Heere nie, ja. En kan ek het nie doen nie. Ja. Ek wil nog 'n illustrasie maak as ek gou kan. Ja, ja. Dan, ek het altyd hierdie voorbeeld gebruik, want ek en Henny maak altyd so, as ons in die aand gaan slaap, ja. Dan luister ons altyd sommer lekker ligte muziek, net om ons gedagtes een bykie op een ander plek te kry, dat ons net so bykie unwind van hierdie dagse gebeure. So, en ons is baie lief vir country muziek, en dan luister ons hierdie country muziek, en daar was een song wat daar gespeel het, en nou gaan ek jou my eie version gee eers, en dan gaan ek jou sê wat was regtig daar gesing. So, my eie woorde was gewees, you and I together, life's a pleasure. Ja. En ek het elke keer, ek in die kombuis en dan sing ek, you and I together, life's a pleasure. En as ek by die pleasure kom, is dit of my geest so, nee, iets is nou fout. Hierdie woord klink nie vir my lekker nie. En dan denk ek, ek moet toch in die woordeboek gaan kyk, of ek moet vir my Engelse vriendinne vraag, wat op aarde beteken pleasure? Want ek wil weet wat ek sing. En so gaan het vir maande aan, dan vergeet ek om hulle te vraag en so. En een dag is ek by die radio wat so op die kas gestaan, en ek buk af om iets in die kas te kry, en my oor is gelyk met die radio. En hierdie liedjie speel daai dag. En weet jy, Elma, ek het hom nog nooit voorheen gehoor nie, en ek het hom nog nooit daarna weer oor die radio gehoor. En hy speel, en daai dag hoor ek, you and I together, life's a pleasure. En eers keer kan hierdie elektrische liggie hier aan by jou. En daar praat die Heere met my. En die Heere sê vir my, ons maak per ty keer afleidings van wat ons dink, hy sê. En dan harklop ons met dit, vooral as dit 'n skrif is wat ons ken. Nee, ek ken, ek weet wat die Heere sê, ek weet. Maar dan wil die Heere ook een nieuwe geheimenis oopmaak, maar dan harklop ek met hierdie ding. En ek hoor nie wat die Heere sê nie, want ek maak my eie afleiding. Weet, ons maak so met ons mans ook, ons dink ons ken hulle al so goed, ons maak hulle sinne vir hulle klaar. Ja. En so maak ons met die Heere, hy wil vir ons iets niet sê, en ons dink, maar ons weet wat gaan hy sê. Ja. So ek maak sy sin klaar, en dan wil hy eindelijk vir jou een nieuwe geheimenis openbaar. Wow. So toe ek daai hoor, en ek hoor life's a pleasure, toe maak dit vir my baie meer sin as life's a pleasure. Ja. En dit gaan vir my, en ek verstaan dit. Dis ook om het belangrik is dat ons die woord moet hoor, so dat ons geloof kan gebou word, so dat ons kan weet wat die Heere oor ons sê. Jy sê in jou boekie, hearing, receiving, loving and obeying. Kom ons praat bietjie oor dit, want dit is baie belangrik, want ons hoor baie kere, maar vat ons dit en is lief vir dit en obey ons dit. Dis maar eintlik waar die groot sleutel in kom. Absoluut, nee. So, dit begin by hoor. Jy moet reg hoor. Nie jou eie opinie hoor nie. Jy hoor, wat sê die, jy hoor nie pleasure nie, jy hoor pleasure. So, jy hoor reg. En wanneer ek dit reg hoor, ontvang ek dit in my geest. Dis saad. Die woord van die Heere is saad. En ek ontvang die saad in my geest. En nou kan die saad ontkiem en vrugbaar word in my geest. En dit is soos 'n baba, dit is soos 'n vrou wat swanger word. Jy hoor by die dokter, jy is swanger, jy die saad ontvang, en nou groei die babiekie hier binnenkant jou. En die oomblik as die babiekie begin groei, wat gebeur met jou emoties? Jy word lief vir daai babiekie, al jy sien nie daai babiekie nie. Jy weet nog in die begin nie eers regtig, is dit 'n seentjie of is dit 'n dogtertjie, is dit 'n tweeling, is dit 'n drieling, is dit net een nie. Maar jy is lief vir hierdie weesiekie wat hier in jou binneste is. Dis hoe dit met die woord van die Heere werk. As ek dit ontvang, die sleutel lê by ontvang, maar ek moet hoor om te ontvang. So as ek dit hoor, kan ek dit ontvang. En dan raak ek lief vir die woord. En dan kan hierdie woord in vervulling gaan. Maar ons wil dadelijk spring van hoor na kry. Ja, ja. Nee, ons wil nie hierdie prosesse van
receiving it en door al hierdie ander goeders wil ons nie gaan nie. Nee, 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 dis te veel werk. Ons wil hê, ons moet het ook en die Here moet het net so doen. Terwyl daar een proces is. Die woord moet in my binnenste ingroei. Johannes 15 sê, as my woord in julle bly, ek hou van die message wat sê, if my word is at home in your life. Ja, is my so mooi. Hy sê, dan sal julle vra net wat julle wil en julle sal dit kry. Maar die woord moet at home wees in my gees. Ek moet hom ontvang het. As ek vanmorgen hier by jou aangekom het en ek het geklop en jy het nie die deur oopgemaak nie, dan is het by jou huis, maar ek is nie ontvang nie. Ja, ja. En so is baie mense met die woord van die Here. Die woord staan by hulle huis. Hy staan voor die deur. Hy klop aan die deur. But we do not receive it. Wow. Ons maak nie oop en ontvang die woord nie. En dis ook ons krachteloos bly. Ja. Want die woord genereer krag. Geloof generates power and authority. Want as ek weet wat die Here sê, dan weet ek wat is die gesag wat agter my is. Ja. En dan kan ek op die woord van die Here staan. Wow. So dis hoekom dit belangrik is. Begin by hoor. Hoor, hoor, nie jou eie stem nie. Nie jou eie gedagte. Hoor wat sê die Here. Ontvang dit. Laat dit groei. Word verlief op die woord van die Here. En wanneer ek lief geword het vir die woord van die Here, dan kan daai woord groei tot volwassenheid in my gees. En jy is 'n getuie daarvan. Jy kan getuig vanmôre dat hierdie woord is 'n werklikheid en dit werk. Dit werk op elke gebied van jou lewe wanneer jy dit toepas soos wat Vader het wil toepas, want ek dink baie kere wil ons nie die woord toepas nie. Ons wil nie daai verantwoordelikheid vat nie. Soos jy sê, ons wil hoor en dadelik doen, maar ons wil nie in die proses bly en sê, Here, laat u woord wortel skiet en vrug dra in my lewe nie. Want dit dra nie net vandag vrug nie. As hierdie woord wortel geskiet het, dan is dit for life, kan ek maar amper sê. Ja. Nou, hierdie boom hou net nooit op groei nie. Nou kom ons gesels bietjie oor, jy het geloof ook nodig om hierdie woord in aksie te sit. Want absoluut geloof sluit is 'n goue sleutel wat vir ons deure oopsluit in die geesteswêreld wat niks anders kan oopsluit. Absoluut, nee. En soos ek aan die begin gesê het, geloof kom uit die gehoor. So ja. As jy nie woord in jou het nie, kan jy nie glo nie, al wil jy. Ja. Jy kan nie glo nie, want jy kan net glo wat die Here sê, nee. Maar weet jy hoekom is mense ook bang vir die woord? Omdat die woord ook 'n snoeisker is. Ja, ja. So, en vir geloof om te groei, weet as jy roosbome het of vrugtebome of wat ons snoei dit, nee. Ja. Sodat dit nie om het skade aan te doen nie, ons snoei dit sodat dit meer en meer blomme kan dra, meer druiwe kan dra, meer vrug kan dra. Dis wat die woord ook doen. En baie mense verstaan daai ding verkeerd, want hulle dink die Here werk ten koste van my in plaas van terwille van my. Jy kyk met die verkeerde oog, omdat jy nie weet wat sê die Here nie. As ek weet wat sê die Here, dan word my geloof absoluut gebou. Want die oomblik, weet jy Elma, as jy die woord van die Here hardop verklaar, en dis hoekom ek is een van daai mense wat, ek moet iets prakties beleef. Ek kan nie, jy moet nie vir my in die teorie verduidelik, en sê, Alta, dit werk nou so en so, wys vir my. Dit moet wys vir my. Ja. Wys vir my, demonstreer vir my die prentjie, geef my prentjie. Vir Henie moet jy stap 1, stap 2, stap 3 en stap 4 vertel. Vir my, wys my die prentjie, haal die lid af, doen so, dan verstaan ek. Ek kyk die prentjies van die etikette, hy lees die geskryfde. Dan op die ouend kom ons by mekaar uit. Maar dis hoe die woord van die Here is. Die Here is soos 'n prentjie. So ek voel, ek gaan staan fisies bo op my stoel. En mense vra vir my baie keer, maar hoekom doen jy dit nou? Dis mos nou 'n dom ding. Dis vir my 'n profetiese manifestasie eintlik, né? So ons gaan nou oor profetiese manifestasie praat. So ek gaan nie nou daaroor vreeslik praat nie, maar vir my is dit 'n profetiese manifestasie om op my stoel te klim, want ek doen iets profeties. Ek lig myself uit bo hierdie omstandighede. Dit is 'n deklarasie wat ek maak. En wanneer jy die woord van die Here hardop lees en hardop verklaar, wat gebeur? Jou ore hoor dit, ja, en dan groei geloof in jou hart. So, jou ore is eintlik die lepels wat geloof binne in jou gees stir. Ja. Maar jou mond moet dit oopsluit. Jy moet dit verklaar. Jou mond moet daai woord hardop spreek en sê, man, luister my gees. Jy sien dit by Dawid.
As David in die psalms is, dan sien jy so baie, hy praat met homself en sê, my gees, vir wat is jy onrustig in my? Waarvoor gaan jy so te kere? Het jy nie 'n koning in jou nie? Jy weet, hy vra homself, hy praat met homself oor hierdie goed. Hy spreek tot sy gees. En dis wat ons moet doen met die woord van die Here. Ek praat met daai ongeloof in my. En ek sê vir daai ongeloof, luister wat sê die woord van die Here. God the Master says, nothing will happen, nothing will come of it, it will be rubble, nothing left of it. En dan Jesaja, dis nou Jesaja 7 in die Message Bible wat ek nou hier aanhaal, 7 tot 9. Dan eindig hy in vers 9, dan sê hy, if you don't take a stand in faith, you will have no leg to stand on. Wow. En dit is die waarheid. Wow. So, die woord gee vir my daai bene om op te staan. Daai geloofsbene. Daai geloofsbene om op te staan. En ek verklaar die woord van die Here en ek kan vir die duivel in sy oë kyk en vir hom sê, nothing will happen. En ek kan Jesaja 8 vers 9 en 10 vir hom sê, wat sê, plot and plan all you want, nothing will come of it. Wow. It will be rubble. Because God the Master has the last word and he says, Emmanuel, God is with us. Ja. So, kan jy sien, die oomblik wanneer jy daai woord begin hardop spreek, geloof begin in jou binneste opborrel en opreis. Jy kan nie neerslagtig wees nie, jy kan nie down in the gutters wees, as jy die woord van die Here hardop spreek nie. Ja. Probeer dit vir 'n slag, jy gaan sien dit werk. Ja, dit werk, maar ons gaan nou oor daai declarations praat, ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. Vertel bietjie vir ons kykers, jong, jy is 'n vrou van aksie en daai ek self kan in my eie lewe getuig, dit is daar's krag. Daar's niks ek kan hoe al wees. En dan weet ek baie keer nie eens wat om te bid nie. Ek weet nie of jy ook al daar was nie, dan hardloop jou kop hier oor die vlaktes, dis klomp wille perde. Dan vat ek die woord, dan begin ek die psalms uitspreek. 10 minute is ek connect. Skus die Engels doen as ek in die, dan begin jy hoor dit dan tel hierdie gees op. Man, dan jy moet vir alles. Gesels bietjie met ons in praktiese voorbeelde van declarations wat jy declare om die woorde declare hardop en uit te spreek. Want daar's 'n skrif wat ook sê in Psalm, ek dink Psalm 107, wat sê die engele van die Here staan wag vir die stem wat aan sy woord gegee word om dit te volbring. Dis die krag van die woord. Amen. Dit is absoluut so. En wat dit is wat vir my dit asemrowend maak hoekom ek die woord van die Here. Jy het nou Psalm 107 aangehaal en ek wil gou Psalm 107 vers 20 ook aanhaal en dan 'n bietjie verder in Psalm 107 dan sê hy ook daar. Hy sê die storms het om my stil geword. Ek quote nou sommer my eie woorde. Ja. Hy sê toe die storm om hulle stil geword en hulle was bly. En dan sê hy hierdie ding, en hy het hulle gebring na die hawe van hulle begeerte. Wow. Kan jy sien wat gebeur, wanneer ek die woord van die Here begin verklaar? Vat die Here my na die hawe van my begeerte. Want nou, Psalm 107 vers 20 wat sê, hy het sy woord gestuur, sodat ons gesond kan word. So, nou is ons siek in ons liggaam. En ons begin dit te verklaar. Ek onthou Henny het kanker gekry. En ek kan ook hierdie stukkie vertel van my seun wat op sterwe lê. En die dokters weet nie wat om met hom aan te vang nie. Daai dokter sit daai aand letterlik met sy hande in sy hare. Hy was oortuig my kind gaan daai nag sterf. En nou is ons hier in die hospitaal en ek vat net 'n stuk papier wat ek sommer daar optel en ek begin genesingsskrifte skryf op daai stuk papier. En ek plak dit teen die muur bokant sy bed vas. En ek begin daai skrifte hardop oor hom te verklaar en te sê, "U het u woord gestuur sodat hy gesond kan word en I am receiving your word now, Lord." Ek ontvang hierdie woord. Ek ontvang nou genesing en ek begin elke moontlike genesingsskrif oor hom te verklaar. Binne 'n week hy toe pankreatitis gehad. Hulle het gedink hy sterwe daai aand. Die Here rig daai kind binne 'n week op. Wow. Die Here maak hom volmaak gesond. Vandag sy 'n onderwyser in een van die top skole by Pretoria. Hy bied sport aan wat hulle gedink het hy nooit sal kan doen nie. Die Here het daai kind volmaak gesond gemaak. Henny kry kanker en ons gryp die Here weer oor. Jy weet,
die Heer het ons een wonderlijke pad laat loop met Henny in sy kanker. Die Heer het vir ons gesê, sê vir niemand nie. Ons het nie vir die gemeente gesê, julle pastoor het nou kanker nie. Nie vir die familie het nie geweet nie. My kinders het geweet en dit is dit. En ons het het stil gehou, nee daar, want die Heer het gesê, mense spreek dood, yes. En ek wil hê julle moet lewe spreek. En ons het net Openbaring 22 vers 2, wat gesê het, die blare is vir genesing. En hy kry toe op 'n kol medikasie, wat hy van die Kaap af hoe kan bestel het, en wat iemand toe gegee het vir hom, en toe hy daai oopmaak, toe staan Openbaring 22 vers 2 op daai, toe die Heere daai skrif gee. So, deur die woord te verklaar, die Heere is getrou aan sy woord, hy kan nie sy rug op sy woord draai, hy is vas aan sy woord. Dis hoekom het belangrik is dat ek en jy die woord moet verklaar, hardop moet spreek, dit bou geloof, dit doen wat die Heere sê, dit is suksesvol. Maar wat vir my so wonderlik is, toe jy by jou seun in die hospitaal is, toe die krisis kom, toe ken jy die woord. Ja. Is dit nie, sien jy hoe belangrik dit is, toe kan jy vinnig die woord neerskryf, wat sou gebeur het as jy daai woord nie geken het nie? Nee, jy het geen wapens nie, dis soos 'n soldaat wat oorlog toe gaan, maar jy is nie toegerus nie, jy gaan soos wat ek nou is, hulle gaan vir my stik en skiet in die eerste helfte. So, jy moet gereed wees en gewapend wees, daarom moet ons die woord ken. Die woord is vir ons, hy sê, die woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ja. So dit gee vir jou 'n rigting. Dis jou GPS. Dis jou how to. Ja. Deur die dag. Dis jou how to live. How to survive. How to Nee, ek haat die woord survive. Kom ons kanselleer net daai woord. Ek sê ek is nie 'n survivor nie. I'm a overcomer. Yes, en weet jy wat? Weet jy wat? Openbaring praat van een skrifie van 2 vers 17, praat van die klippie, die wit klippie, wat hy gaan gee met 'n nuwe naam op. En weet jy, een van die vertalings sê daar van die nuwe naam, hy sê karakter en identiteit. Nee, autoriteit, karakter en autoriteit. Wat hy sê, ek gee aan jou. Maar weet jy, vir wie gee die Heere daai? Hy sê, vir die wat oorwin het. Yes. Hoe oorwin ek? Deur die woord van die Heere, want Openbaring sê, hulle het oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. So, dit wat jy verklaar, dit wat jy bely, dit is wat jy oorwin. So, as jy daai negatiewe ding gaan bely die hele tyd, ag, my man is 'n loser, my man, my huwelik is 'n mislukking, my kinders is dit, my finansies is dit, my liggaam, that's what you're gonna get. Yes. Want dis wat jy verklaar. Dis die verklaring wat jy in die geeste mensie uitreik. Maar as jy verklaar, God the Master says, en dis wat die Here sê. Yes. As jy weet wat God oor jou sê, ek meen, dan het jy die oorhand en dan gee hy vir jou daai karakter en autoriteit omdat jy kon oorwin. Wow. Mense kwit te maklik. Ja, ek stem saam. En as jy nie na vandag 'n honger vir die woord gekry het en om die woord te begin bestudeer nie, dan weet ek nie. Tel op jou wapens. Ons wapens is kragtig deur God om vestings neer te werk. Ek sê niks kan staan teen die wapens van ons Vader nie, maar ons groot probleem is, ons wil in die vlees veg. En ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste in die lig. Altyd bid vir ons vroue, dat Vader hulle optel. Man, ek wil eintlik vra dat jy bid dat die boldness wat hy jou gegee het deur ondervinding en die pad wat jy moet stap, dat dit oorgedra word vanmôre deur salwing, dat die vrouens kan opstaan. Amen. Yes. Here Jesus, ek bid dat u vanmôre vrouens 'n passie vir u woord sal gee. Maak u woord oop vir hulle, o Here. Laat hulle u woord ontvang. Laat hulle dit lief kry, dat dit deel word van hulle hele wese en hulle hele bestaan. U woord is die waarheid. Daar's nie 'n leuen in u woord nie. U woord staan vas tot in alle ewigheid. En ek bid nou dat u vrouens sal opruk, Deborahs, Rutte,
Amen. Esters, rig hulle nou op in die machtige naam van Jesus, vrouwens wat nie sal skroom om op te staan en te sê, I will take my ground and I will stand my ground for the name of Jesus Christ. En ek dank u dat u dit nou doen tot eer van u naam. U lig hulle op, u tel hulle op en u maak van hulle helde tot eer van u naam en ek dank u daarvoor. Amen en amen. Amen, dankie Alta. Was wonderlik om alweer hier te hê en wow, wow, kom ons staan op, kom ons vat die woord en ons begin nie meer survivors nie, maar overkammers in die naam van Jesus. Ek wil net vir jou sê, daar is twee boekies wat ek gaan weggee, klim op jou stoel, as jy asseblief vir my net jou WhatsApp sal stuur met jou naam en jou adres, dan stuur ek om vir jou en jy is dalk die gelukkige wenner en hierdie ou boekie gaan jou lewe verander. Hulle is ook te koop by Alta, ons sal haar e-mail adres vir julle gee. Alta is ook beskikbaar vir bediening, sy naam man, pastoor Henny Jacobs, gaan oor Suid-Afrika kan bied gebedsbootcamps aan, dit is levensverandering. As julle dalk belangstel, kontak hulle, hulle wil julle kom bedien. Ek sien julle tot volgende week, tot ziens.